Olof Berg, Boland Landbou eerste span hoofafrigter. Olof, wat dink jy maak interskole spesiaal? Ag, ek dink dit is al twee seunskole en dit is twee landbouskole. So ek dink dit is 'n wedstryd wat natuurlik almal na uitsien elke jaar. Ek dink is die twee, seker die twee beste landbouskole in Suid-Afrika. Maar dit is 'n groot wedstryd en dit kom al vir 30 jaar aan. So ja, ek dink die seuns elke jaar wil jy maar in die voetspore volg van die manne wat voor jou in die interskole deelgeneem het. En wat is die onlangse geskiedenis tussen die twee skole? Ek dink hierdie is 31ste interskole. Boland Landbou het reeds 19 gewen en in Oakdale 11 van daardie interskoles. Okay, hoe is die samestelling van die span vir Saterdag se wedstryd? Ja, ons is eintlik baie gelukkig, gespeel nou al vir die laaste 5, 6 wedstryde met dieselfde span. Ons het net vir interskole ons SA skool heel agter Darren Hendricks wat nie beskikbaar is nie, maar ons het 'n goeie plaasvervanger in sy plek. En ja, ons is 'n span wat totale rugby speel met 'n goeie pak en 'n baie goeie agterlyn. So ja, ons sien baie uit na die wedstryd. Olof, so wat verwag jy van Oakdale? Oakdale het vir jare baie goeie span, hulle het baie goeie uitslae behaal, so dit gaan definitief 'n tawwe stryd wees. Hulle is altyd goed voorberei en ja, ek dink dit sal definitief dit sal ons hardste wedstryd van die seisoen wees, maar ons sien baie uit daarna. En het jy enige boodskap vir die boys? Ja, ek dink ek hoef nie veel vir hulle te sê vir hierdie wedstryd nie. Die manne sal hulle self motiveer. Ek dink dit is belangrik dat elkeen van hulle as hulle op die veld gaan, dat hulle niks op die veld sal los nie en dat hulle weet dat hulle alles gegee het vir die skool, die Old Boys en alle ondersteuners. Awesome, baie sterkte. Baie dankie, hoor.